baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die lewe met 'n rede bediening help moontlik maak. Hier in Hebreërs 10 vers 19 en 20 staan daar: broers, ons het dus nou deur die bloed van Jesus vrye toegang tot die heiligdom, en dit op 'n weg wat nie is en na die lewe lei. Hierdie weg het hy vir ons gebaan deur die voorhangsel heen, dit is deur sy liggaam. In die film One Night with the King lees of kyk ons na die verhaal van Esther. Esther, en ons ken die verhaal waar die volk op die punt was om uitgedaag te word. Maar Esther kon 'n verskil maak. En ons ken die agtergrond. 'n koningin kon nie net in die teenwoordigheid van die koning kom as hy haar nie laat roep nie. Want nou beeld One Night with the King daai prentjie kunstig en baie dramaties uit, hoe Esther so die troonsaal van koning Ahasveros instorm, en sy so triekie vir triekie stadig nader kom, en dan begin sy die trappe na waar die troon is, begin sy klim, en dan kom daar 'n soldaat, hy trek sy swaard uit, en hy is op die punt om haar dood te maak. Maar dis toe wat koning Ahasveros intree, en hy vang net betyds hierdie wag se swaard, en hy steek die goue septer na haar toe uit, om te sê, jy is welkom in my teenwoordigheid. Nou, die Bybel vertel dit mos nou nie heeltemal so nie, maar jy kry die prentjie van daai oomblik, toe koning Ahasveros sy goue septer uitsteek, toe sê hy, jy is welkom in my teenwoordigheid, en daardie oomblik het Esther se lewe totaal en al verander, daardie oomblik het die volk totaal en al verander, daardie oomblik het die geskiedenis verander. 'n oomblik in 'n koning se teenwoordigheid. Nou ons lees in Hebreërs 10 vers 20, lees ons van nog so oomblik, 'n groter oomblik, 'n oomblik wat die absolute geskiedenis van die ganse mensdom verander het. Daai oomblik toe die voorhangsel middeldeur geskeur het. En in vers 19 vertel die Hebreërs skrywer nou, wat is die gevolg daarvan? En hy sê, ons het vrye toegang tot God. Ek en jy en die mensdom het vrye toegang tot die lewende God, die almagtige God, die skepper God. Joe, wow. Ons lees iets van hierdie scenario in Openbaring 1, daar waar Johannes, hy hoor Jesus, en dan draai hy om, want hy wil nou sien wie dit is wat met hom praat, en dan sien hy Jesus, en dit is vir hom so intens, dat hy op die grond neerval, soos 'n dooie. Dit is so groot. Ek en jy, omdat die voorhangsel middeldeur geskeur het vrye toegang tot God. Ons kan, soos die Latyn dit noem, coram Deo leef, voor die aangesig van die lewende God. Maar die vraag is, raak dit ons nog? Is ons nog opgewonde? Raak ons nog opgewonde om voor die aangesig van God te leef? Want as ons in 'n ontmoeting met God kom, dan word ons lewe omgedop. Dan kan ons nie dieselfde wees nie. Dan kan ons nie dieselfde glo nie. Die Hebreërs skryf later daar. Ons kan nie dieselfde glo nie. Ons kan nie dieselfde hoop nie. Ons kan nie dieselfde lief hê nie. As jy in God se teenwoordigheid is, daai ontmoeting verander jou totale lewe. Die vraag is, leef ek en jy nog met 'n opgewondenheid
omdat ons vrye toegang het tot die lewende God. Baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die Lewe met 'n Rede bediening help moontlik maak.